Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Dis lekker dat jy saam met ons hierdie week die pad gestap het van die opstanding. Ons is besig met die Emmausganger. Laasweek begin, volgende week gaan ons verder. En ja, ek hoop ek sien jou by ons eredienste, dat jy aanhou hierdie pad stap van die pad van Paasfees tot Pinkster. Is waarmee ons besig is in ons Sondagdienste. Net hoe Jesus, hoe God, hoe die Heilige Gees beplan om ons hele lewens om te keer, te verander, te gebruik, te stuur en ons wêreld 'n beter plek te maak. Terug na die Emmausgangers toe, Lukas 24 vers 15 en 16 volgend. Hy sê, terwyl hulle nog so loop en gesels en dinge probeer ontrafel, het Jesus self nader gekom en saam met hulle verder geloop. Hulle oë is egter verhinder om hom te herken. 'n Baie groot vraagteken. Hoekom? Né? Ek bedoel, hulle het hom tog geken, hulle het hom geken in sy aardse bestaan. Net soos Maria, sy herken hom nie dadelik nie, sy dink hy's 'n tuinier. Net so herken hierdie twee disippels nie dadelik vir Jesus nie. Hoekom? Ek dink baie keer in ons journey van soeke, speel Jesus, as ek dit daai woorde kan gebruik, iets van wegkruipertjie. En jy vra my, maar hoekom? En hier is wat ek ontdek het net in my lewe. Hoe meer ek soek, hoe meer waardeer ek. Ek hou van jag. As alle bokke, kom ek sê, soos 'n blesbok, net staan in die veld. Jy ry met jou kabakkie van die plaashuis af en jy weet die blesbokke is in daai land en jy gaan stop daar en jy gaan skiet 3 blesbokke. Ek het dit gedoen, dit was deel van my werk toe ek 'n plaas gehad het en ek moet vleis skiet vir werkers of mense koop blesbokke. Ja, eenvoudig, dis die boringste ding om te doen. Dis nie jag nie. As 'n bok in die bos is en ek moet hom bekruip en ek moet hom vind en ek moet saggies naby aan hom kom. Dis jag. En ek kan jou nie sê hoeveel honderde male wat ek gejag het, kon ek nie anders as om te dink, dis wat God en my verhouding is nie. Hy is nie 'n blesbok wat net daar staan in die veld nie. Jy moet hom soek. Jy moet na hom honger, jy moet na hom dors, jy moet gaan krap, jy moet opgewonde raak as jy nader kom, jy moet nog weer bokkoors kry, ekskuus vir al my jagterme, maar ek moet dit vir jou verduidelik, dat ja, God is reg by jou, in jou huis nou. God is hier teenwoordig in ons Bybelstudie, God is hier teenwoordig in ons kerkdienste, in ons oordenkings, God is by jou 24/7, maar jy sien hom nie raak nie. Hoekom nie? Dis nie omdat God spiteful is nie. Dis hy het geweet, dis hierdie soek wat die hart verander. Dis hierdie krap, dis hierdie klop en daar sal vir jou oopgemaak word. Vra en jy sal kry. Dis hierdie journey van ontdekking wat die revelation soveel groter maak. So, moenie sê, God moet net opdaag, God moet homself bewys, God moet hier voor my wees. As God wil, moet God hier, hy wil hê jy moet hom soek. Hy wil hê jy moet krap. Hy wil hê jy moet navraag doen. Hy wil hê jy moet gaan honger en dors na geregtigheid. Jy moet dit begeer, want dit verander jou hart. Hoe meer jy dit kruip en soek en bekruip en vra en wonder, hoe dieper is die ontmoeting, die intimiteit, die liefde, die wowness wanneer dit gebeur. So, moenie vra hoekom steek God homself weg nie. Hy steek hom nie weg nie. Hy is reg voor jou, hy is reg by jou. Hy is involved in jou lewe. Hy wil hê jy moet soek en honger en dors na hom. Kom ons doen dit vandag. Kom ons doen dit hierdie naweek. Kom ons doen dit môre wanneer ons kerk toe gaan. Kom ons soek hom. Kom ons begeer hom. Kom ons honger en dors na hom. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, kan ek dit so sê? U weet wat u doen. U is 'n expert as dit kom by die hart van die mens. En u weet, easy come, easy go. As dit al die tyd reg voor jou is, dan raak dit so familier dat jy misbruik dit. Jy waardeer dit nie. Here, u weet. U is reg in ons lewe, reg by ons, reg voor ons. Nou is u hier saam by ons. Maar u sê, soek my, begeer my, honger na my, dors na my. Soek my, gaan jag my, gaan bekruip my, probeer nader kom en nader kom en intiem kom. Dankie daarvoor, Here. Ons wil, ons soek U, ons begeer U, ons honger na U. En U is nie moedswillig nie. U is nie spiteful nie. U is liefdevol. U weet wat's die beste vir ons. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Sien julle weer môre. Here seën jou. Trots geborg deur Evergreen Turf.